julle hou van stories. Nou in die Bybel kry ons die mooiste stories waaraan 'n mens kan dink. Stories kan ons lewens verander. Wanneer ons hoor en sien wat met mense gebeur het en hoe God met hulle gewerk het, dan help dit ons om ons eie lewensstorie te leef. Nou, ons verhaal vir vandag gaan oor Abraham en sy lewensstorie. In Genesis 11 vertel dit vir ons 'n bietjie meer van wie Abraham is en waar hy vandaan kom. Terah het 3 seuns gehad, waarvan Abraham 1 seun was. Abraham was getroud met Sarai. Abraham se een boetie se naam is Nahor. En Nahor se seun se naam is Lot. Toe Nahor gesterf het, het Abraham en Sarai besluit om sy seun Lot aan te neem. Abraham, sy pa en sy ander boetie het besluit om met hulle families na die land Kanaan toe te trek. Hulle moes met al hulle diere en al hulle besittings getrek het. En dit was 'n verskriklike lang pad wat voorgelê het. Nou soos hulle op pad is na Kanaan toe, het hulle by die plek aangekom met die naam Haran. Hulle het toe nou maar besluit om net daar te bly. Abraham was 'n baie suksesvolle boer gewees en sy boerdery het net aangehou groei. Eendag het God met Abraham gepraat. In Genesis 12 vers 1 sê die Here vir Abraham dat hy uit sy land uit moet trek, weg van sy familie af. God sê ook daar dat hy sal vir hom wys waartoe hy moet trek. En dan maak God ook 'n belofte aan Abraham. Hy sê dat hy sal hom seën en dat sy nageslag 'n groot volk sal word. God het besluit om vir Abraham te gebruik om sy grootheid en goedheid en sorg by ander mense uit te bring. En vir Abraham om dit reg te kon kry, moes hy vir God nommer 1 in sy lewe gemaak het. In Genesis 12 vers 4 tot 9 vertel dit vir ons van hoe Abraham besluit het hoe om op God te vertrou en hoe hy in hom glo. Abraham was 75 jaar oud gewees toe hy besluit het om uit Haran uit te trek soos wat God van hom gevra het. Abraham het sy vrou Sarai en sy oorlede broer se seun Lot en al die slawe wat in Haran was saam met hom gevat toe hy getrek het. Hulle het getrek na die land Kanaan. God het vir Abraham gesê dat hy die land Kanaan vir sy nageslag sal gee. En in hierdie tyd lees ons dat Abraham met God gepraat het en altaars opgerig het. In Genesis 15 vers 1 tot 6 lees ons dat God sê vir Abraham dat sy nageslag, sy kinders en hulle kinders en hulle kinders so baie sal word soos die sterre in die hemel. So Abraham se lewensstorie gaan oor 'n man wat doen wat God van hom vra. God was heeltyd by Abraham en sy mense gewees. En oral waar hulle gegaan het, kon die mense om hulle agterkom dat hulle vir God aanbid. Hierdie mense kon God in Abraham se lewe raak sien. Nou wanneer ek en jy vir die mense sê dat ons ken vir God en ons is sy kinders, dan is daar party mense wat bietjie snaaks na ons kyk. Net soos daai mense na Abraham gekyk het. Hulle sal kyk na die goed wat ons doen, hulle sal kyk na die goed wat ons sê. En wanneer hulle dan vir ons vra, "Hoekom is julle so anders?" dan kan ons met blydskap antwoord dat ons het vir God leer ken. Ons is sy kinders. So my wens en my gebed vir elkeen van ons is dat wanneer mense na ons lewensstorie kyk, dat hulle ook vir God binne in ons sal raak sien.